kom ons nader dan tot die Here. Ons slaan ons oop tot die berge, waar sal ons hulp vandaan kom? Ons hulp is van die Here, wat die hemel en die aarde geskaap het. En ons dierbare Here, dis op U wat ons in hierdie oomblikke kom vertrou, dis op U wat ons kom steun, want U is ons krag en ons sterkte. Here, U is die een wat sekerlik mense se harte in 'n oomblik kan kom verander. Ons weet die keuse lê by mense, Here, maar daar's mense wat hulle hart en koud en ongevoelig hou teenoor die evangelie. En terwyl ons merk dat die koms nader is, Here, wil ons vra, wil U nie in daardie harte werk, Here, dat hulle tog so duidelik voor 'n keuse sal kom. 'n Duidelike oortuiging in hulle harte. En mag hulle met U deurgaan, mag hulle bely en laat staan, U vertrou om hulle waarlik hulle siele te red, en U net onvoorwaardelik lief te hê. Here, ons bid daarvoor, dat mense gered sal word. Ons wil saam bid, vir elke kind van die Here, dat ons vol van die Heilige Gees sal wees. Ons het dit so nodig. Ons wil kom saam bid, Here, vir elkeen wat siek is, dat U ook sal aanraak en sal genees. En ons weet U is en bly die groot geneesheer, U het nie verander nie. En daarom kan ons op U kom steun. Ons bid vir ons land, Here, ons bid vir ons kerk, die kweekskool. Ons bid, Here, vir die wêreldgebeure wat besig is om te plaas te vind. Here, dat al hierdie dinge tot U eer sal wees. En ons kan maar net dit vra, dat die evangelie deure sal oopbly, Here. Dat ons nog met mense vrylik die evangelie kan deel. Terwyl ons nog geleentheid het en terwyl U dit vir ons gee, mag ons dit so gebruik, soos U in die skrif ook sê, met al U mag. En Here, en dat ons dit so sal doen, sodat U verheerlik sal word. Amen. Ons wil U nooi om die woord van die Here oop te maak, wel by Handelinge hoofstuk 9. Handelinge hoofstuk 9, gaan ons daar saam lees. Handelinge, die 9de hoofstuk, liewe vriende, ons gaan nou nie die hele gedeelte saam lees nie. Wat daar gebeur vanaf vers 1 is die bekering van Saulus, en hoe hy by die Here uitgekom het, eintlik wonderlik. Die wyse waarop die Here hierdie man kom red het, hierdie man wat so vyhandig was, so gehaatdraand wil ek sê, teen die Christene was, teen die kinders van die Here was. En die Here het hom kom red. Jy weet, en ek dink as daar vir baie mense gevra is, dink jy hierdie ou sal tot bekering kom? Dan het baie dalk gesê, nee, ek wil nou nie name vanaand noem nie, maar daar is name van mense wat geweldig haatdraand is, ook in ons tyd. En as ek nou so vra, dink jy nou hierdie man kan tot bekering kom? Dan mag dit dalk gemengde gevoelens wees in die harte, as ons nou eerlik is. Maar liewe vriende, die Here kom keer hierdie man om. En dit het 'n kragtige instrument in die hand van die Here ook geword. Kom ons lees dan nou vanaf vers 20 af, lees ons saam dan daarsom. En hy het dadelik Christus in die sinagoges verkondig, dat hy die Seun van God is. En almal wat hom gehoor het, was verbaas en het gesê, is hy nie die man wat in Jerusalem uitgeroei het, die wat hierdie naam aanroep, en hier gekom het, met die doel om hulle geboeid na die owerpriesters te bring nie. Maar Saulus het al meer krag ontvang, om die Jode wat in Damaskus woon, in die war gebring, deur te bewys dat hy, Jesus, die Christus is. En na geruime tyd het die Jode beraadslag om hom om te bring. Net tot daar uit die woord van die Here, mag die Here dit dan ook so seën. Nou, liewe vriende, ons wil vanaand met u deel oor hierdie eenvoudige tema, die Here gee krag. En as ons nou dink aan hierdie man Saulus, of Paulus dan nou, toe hy tot bekering gekom het, liewe vriende, was dinge moeilik vir hom gewees. Hy moes sekerlik 'n prys bereken het, want een ding wat hy sekerlik moes weet is, die mense gaan agter sy rug praat, of selfs reguit vir hom sê, wat is 'n ou is jy? So rukkie terug het jy hierdie mense doodgemaak, daar word hier gesê, met die doel in Jerusalem om hulle uit te roei, en nou kom jy en jy staan saam met hulle, jy sê dat Jesus is God. Waarmee is jy besig? En liewe vriende, en sekerlik was hierdie aanslag daan, dit moes hom seker bietjie, of mense sou dink dat dit hom moes keer,
Maar hier is die wonderlikheid, toe die Here hom verander het en die Here sy siel gered het, toe kon hy nie anders as om net dood eenvoudig te getuig nie. En toe hy dadelik begin getuig na sy redding, dis altyd 'n bewys nogal 'n mooi vrug van iemand wat waarlik tot bekering gekom het. Daar kom 'n getuienis uit, dat iemand waarlik by die Here uitgekom het. En toe hy dadelik by die Here uitgekom het, liewe vriende, en hy begin te getuig, dan gebeur dit soos dit met enige kind van die Here gebeur, daar kom teenkanting. En wanneer daar teenkanting kom, liewe vriende, mag 'n kind van die Here, party is dalk nou 'n bietjie skamer en banger en trek terug en ongelukkig, doen hulle soveel skade aan hulle eie geestelike lewe in daardie oomblik. En nie omdat die Here nie kan help nie, of dat die Here nie wil help nie, natuurlik wil die Here help. Maar die skade wat aangerig word aan jou eie geestelike lewe as jy in daai oomblikke terugtrek. En daarom glo ek die Here hierdie teksvers dan ook vir ons daar laat opteken, Handelinge 9 vers 22 wat sê, maar Saulus het al meer krag ontvang en die Jode wat in Damaskus woon in die war gebring deur te bewys dat hy Jesus die Christus is. En dis hierdie woorde dat hy al meer krag ontvang het, liewe vriende. En ons weet mos nou, ek hoef nie vanaand te vra wie het vir hom die krag gegee nie, ons weet God het hom die krag gegee om 'n getuie te wees, liewe vriende. Ons weet hoe hy so rukkie voor dit aan die einde, ek dink daar in Handelinge 9 wat ons dit ook lees, hoe hy dan ook vervul is met die Heilige Gees. So hy tot bekering gekom op Damaskus, daar word hy vervul met die Heilige Gees, en hier gebeur dit toe nou ook, liewe vriende, dat hy nou dadelik 'n getuie is, soos wat die skrif sê, maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuies wees, en so was dit in sy lewe, dadelik het hy hierdie getuie geword, en toe die teenkanting kom, net soos met die disippels, daar in Handelinge 4, toe daar teenkanting kom, en hulle gedreig word, julle moet ophou, toe word daar meer krag aan hulle gegee, hulle word opnuut vervul, om sekerlik daar die getuie te wees, en hulle het so opgetree dan. En nou is dit wonderlik, liewe vriende, hoe hierdie man, in die krag wat God hom gegee het, voortgegaan het, om te doen vir die Here dit wat hy moet doen. Nou wil ek vir u vra, sal die Here hierdie krag net aan hom gee? Gee die Here dit net aan spesiale mense, soos Paulus hulle in ons oë? Beskou ons Paulus hulle is nou spesiale mense, en Petrus hulle is dit net aan hulle wie die Here dit gee, liewe vriende? Nee, die Here gee dit aan elke kind van hom. Daar was 'n man in die Ou Testament, en u mag hom dalk dadelik herken, as ek so 'n bietjie inligting oor hom gee. Hy was in 'n familie gewees, en in sy familie was hulle, kan ek nou maar sê, huisgesin of so, was die swakste. En in die huisgesin was hy die elend, die swakkeling van almal. Hy was nou nie die braafste en die beste ou om te kies nie, liewe vriende. Daar was hoeveel ander wat beter as hy was. En tog het die Here hom kom kies om die volk te verlos. Weet jy van wie ons praat, liewe vriende? Dit is van Gideon, van wie ons praat. En nou lees ons hierdie volgende oor Gideon. Hierdie swak man, in mense se oë, in sy eie oë. Nou lees ons die volgende in Rigters 6 vers 14. Toe draai die Here na hom toe en sê, gaan in hierdie krag van jou en verlos Israel uit die hand van die Midianiete. Is dit nie ek wat jou stuur nie? Liewe vriende, wat se krag is hierdie weer eens? Die Here wat hom bekragtig het om die volk te gaan verlos, en ons weet hoe hy dit met 300 man gedoen het. Die wonderlikheid hoe die Here hierdie werk kom doen het. U sien, liewe vriende, hierdie krag wat God gee is dieselfde as heldemoed, wat hy sekerlik gebruik wanneer ons vervul word met die Heilige Gees, gee die Here hierdie krag binne in die kind van die Here om met heldemoed op te tree. En nou sê die Here vir ons as sy kinders wat vervul is met die Heilige Gees, gaan in hierdie krag van jou, gaan tree op en doen dit wat daar sekerlik gedoen moet word dan ook. U sien, die Here het voorsiening vir oorwinning gemaak, liewe vriende, ons lees daarvan in Handelinge 1 vers 8, maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuies wees. Die Here het geweet, die oomblik as hulle getuies is, gaan daar teenkanting kom, daar gaan allerhande aanslae van die duiwel se kant af kom, en die Here het hulle meer krag gegee, sodat hulle hierdie getuies in die hand van die Here kon wees dan. Daarom, kind van die Here, ons moet sekerlik daar vir die Here opnuut kom sê, Here, ons wil vanaand net hierdie ding besef.
U gee my die krag. Ek hoef niks in my eie krag te doen nie. Inteendeel, as ek op my eie gaan steun, gaan dit moeilikheid maak. En dit behels dat ek algeheel oorgee. Dis regtig waar, liewe vriende, ek moet algeheel aan God oorgee, sodat die krag van die Here in en deur ons lewe kan werk. Nou, daar is verskillende woorde, liewe vriende, wat in die Griekse taal gebruik word om krag aan te dui. Een daarvan is die van dynamai. En liewe vriende, dit beteken, ek net daar aanskuif, dit beteken die vermoë om enige iets te kan doen. En dis hierdie krag waartoe die Here ons in staat stel. Matteus 3 vers 9 sê, moenie dink om by julleself te sê, ons het Abraham as vader nie, want ek sê vir julle dat God mag het om uit hierdie klippe kinders vir Abraham op te wek. En dis daai woordjie mag daar, liewe vriende, wat daarop dui, God kan enigiets doen. En as die Here nou uit 'n klip uit, wat 'n dooie ding is, kinders kan verwerk, liewe vriende, hoeveel te meer kan God krag in 'n lewende mens gee, in wie sy gees woon, om 'n getuie te wees, om 'n instrument in die hand van die Here te wees. Daarom dat die Here vir Gideon kon gesê het, gaan in hierdie krag van jou. Daarom dat die Here vir Paulus kon meer krag gee, en hy het opgetree en al tot eer van die Here gewerk, want dis wat die Here wil hê wat moet gebeur dan. Ons lees ook daar in Handelinge 20 vers 23, hierdie selfde woord, liewe vriende, die vermoë om enigiets te kan doen, staan daar, en nou broeders, dra ek julle op aan God en aan die woord van sy genade, wat magtig is om julle op te bou en julle erfdeel te gee onder al die geheiligdes. Die woordjie magtig in daardie teksvers, wat sê, die Here kan enige iets doen, en hoor nou wat sê enige iets wat die Here doen, hy sê, om julle op te bou. Dis nou nogal ietsie om te hoor. Nou weet ons as in die kerk, maar glo u dit, dat die Here magtig is om u op te bou, van enigiets wat u mag platslaan in hierdie lewe? Glo u dit? En dan wil ek sê, liewe vriende, ek dink die wêreld vra partykeer vir die kinders van die Here, wys ons dit dan. As jy dit glo, wys ons dit dan. Maar die Here is magtig om 'n mens op te bou. So dit maak nie saak hoe hard die duiwel wil slaan, nie, liewe vriende, die Here kan in 'n oomblik u oprig. Maak nie saak hoe hard ons mag val nie, liewe vriende, in 'n oomblik kan die Here mens weer oprig. Dit is wat die Here sekerlik wil doen. En die rede, sodat ons 'n erfdeel kan hê onder die geheiligdes, dit is sekerlik daartoe dat ek meer heilig sal lewe. Daar's nog 'n woord, liewe vriende, wat ek wil lees, en hierdie krag om enigiets te kan doen, in die Hebreërs 2 vers 18 sê, want deurdat hy self onder versoeking gelei het, kan hy die help wat versoek word. Nou weer eens, liewe vriende, dat die Here self onder versoeking gelei, kan hy die help wat versoek word. Nou, u wat nou vanoggend hier in die kerk was, ek dink almal van u, net hierdie wonderlike saak, die Here is by volle mag om u te help in enige versoeking. En nou wil ek weer vir u vra, glo u dit? 2 Korintiërs 13 vers 8 sê, want ons kan niks doen teen die waarheid nie, maar wel vir die waarheid. En nou hierdie ding teen die waarheid. Ons kan niks doen teen die waarheid nie, liewe vriende. Dit is onmoontlik om iets teen die waarheid te doen. Jy kan nooit iets teen die waarheid doen en dink jy gaan wegkom nie. Die leuen het ons in die ou dae saam ons gesê, die leuen het maar kort been. Maar liewe vriende, sekerlik die wiel draai en hy draai stadig, maar die waarheid kom uit. En as dit nie hier op aarde uitkom nie, gaan dit wel voor die troon van God uitkom, maar ons kan niks doen teen die waarheid nie. En as u en ek vanaand dit glo, ons kan niks doen teen die waarheid nie, dan moet ons eintlik in ons hele wese sê, Here, maar ons sal saam met die waarheid staan, en ons sal vir die waarheid doen wat ons kan doen, want die Here is magtig om enigiets te doen. En ek bly eerder aan daai kant, al is daar wat se stryd. Daar's nog 'n woord, liewe vriende, ek wil nie te baie oor hom sê nie, ek dink is meer bekende woord, die woord dynamo, is om sterk gemaak te word. En ek dink is onder andere in Handelinge 1 vers 8 en dan hierso in Kolossense 1 vers 11 wat sê,
en met alle krag bekragtig word volgens die mag van sy heerlikheid tot die lydsaamheid en lankmoedigheid met blydskap. En hierdie woord om met alle krag bekragtig te word beteken dan dat die Here maak ons sterk. Dis wat die Here kom doen. Hy kom maak ons sterk. Wanneer ons nie die krag het om dinge te doen nie, liewe vriende. Wanneer ons dalk nie die krag het om op te tree nie, is dit die Here wat kom sterk maak dat ons dit kan doen. Dit word vertel, liewe vriende, van Dr. Andrew Murray, wat vir 'n tyd lank gaan vas het en die Here gesoek het. En toe hy moes preek daar by die kansel, liewe vriende, was sy liggaam so swak, hulle moes hom amper dra, en hy moes op 'n stoel gesit het, om te kon preek. Maar die oomblik toe sy mond oopgegaan het, vertel hulle van hoe die krag van God deur die gehoor gegaan het, en mense by God uitgekom het. U sien, liewe vriende, die Here bekragtig. En dis sekerlik wat ons so nodig het dan ook. Dan is daar 'n ander woord, liewe vriende, en die ander woord is endynamo, en dit beteken om toegerus te word met krag. En hierdie teks of hierdie woord word 8 keer in die Nuwe Testament gebruik, waar dit te doen het met krag en dat iemand toegerus word met krag, natuurlik om vir die Here te werk. In die eerste plek waar dit voorkom, en ons gaan net by hierdie 8 verse vanaand net so vinnig stil staan dan, in die eerste waar dit voorkom, liewe vriende, waar hierdie woord voorkom, is daar in Handelinge 9 vers 22 wat sê, maar Saulus het al meer krag ontvang. En nou is dit net hierdie saak, die Here het gekom en die Here het hom toegerus om sterker te word en om sterker te word en om sterker te word. Weet jy, ek het nou hierdie teksvers gelees, toe dink ek, dit moes daarom vreeslik moeilik vir die duiwel gewees het in die geesteswêreld in hierdie oomblikke. Want hy het al sy trawante en sy instrumente aan die gang gesit om hierdie man Paulus te ontmoedig en te keer en af te breek, laat hy net nie moet aangaan nie en laat hy tog moet hulle hom afmaak as 'n tweegesig, liewe vriende, en so meer. En hulle wil hom seker verdag gemaak het onder die ander kinders van die Here wat hulle in 'n mate reg gekry het. En toe het hulle al hierdie dinge het hy gedoen, liewe vriende. En maak nie saak wat se aanslag hy loods nie, dan kom die Here en die Here gee vir Saulus meer krag. En dan kom hy met 'n nuwe aanslag, en kom die Here en die Here gee vir sy kind meer krag. En dan kom 'n nuwe aanslag en gee die Here vir sy kind meer krag. En kind van die Here, dis presies wat God vir u doen. Ongeag die duiwelse aanslag. Ons moet nie dink, die Here weet nie van die duiwelse planne nie, hy moet eers by God goedkeuring kry voor hy enigiets kan doen. En as hy die goedkeuring kry, liewe vriende, dan kom die Here en hy bekragtig u, ongeag die aanslag wat daar mag wees, dat hy staande kan bly. Dis die wonderlikheid van die Here, dis wat hy kom doen, dis wat hy vir sy kinders kom gee. En ek en jy as kind van die Here, het dit en die Here gee dit vir ons, liewe vriende. Daarom moet ons kan vasstaan in die Here. As ek die Here kon vertrou het vir my redding en dan veral dat die Here my reinig van my onreinheid, my inwonende sonde, en het my gevul met sy gees, is hierdie die direkte gevolg wat daar is. Hoor nou, vir so 'n kind van die Here is daar nie meer 'n onreinheid of 'n inwonende sonde wat saam met die duiwel kan werk nie. Dis uitgehaal, dis verwyder. Nie die bondgenoot van die duiwel wil ek sê is weg. En daarom het die kind van die Here hierdie wonderlike oorwinnende lewe. En maak nie saak wat die aanslag is nie, God gee meer krag. Ons sê mos dit. Of die Here sê dit in sy woord. Hy wat in ons is sterker as hy wat in die wêreld is. God gee ons meer krag. Die volgende waar dit na vore kom, liewe vriende, is daarso in Romeine 4 vers 20 is die volgende keer wat hierdie woord na vore kom. En daar staan hierdie woorde, en hy het nie deur ongeloof aan die beloftes van God getwyfel nie, maar hy is versterk deur die geloof en het hom aan God en het aan God die eer gegee. En nou die Engels druk dit bietjie mooier uit, liewe vriende. Ons sê maar hy is versterk deur die geloof. Maar hulle sê, but was strong in faith. So, liewe vriende, die gedagte is sekerlik dat hy het sy geloof in God geplaas. En die Here het hom versterk.
En dis hier waar dit kom, kind van die Here. Die Here sal ons sekerlik altyd versterk as ons geloof in hom plaas. En ons vertrou op hom. En ons bring elke saak na hom toe. En ons doen in gehoorsaamheid net doodeenvoudig wat die Here sê. Dan sal die Here ons versterk. Dit sal geestelike krag na vore bring in u lewe, wat die Here u op 'n geweldige wyse kan kom gebruik. En daarom kan u hierdie woord sekerlik vat om te sê, Here, dankie dat u dit vir my sal kom doen. En die Here wil dit sekerlik vir u as kind van die Here ook so kom doen dan. Daar's 'n derde woord, liewe vriende, of 'n derde teksvers waarin dit na vore kom, en dit is daarso in Efesiërs 6 vers 10. Hy sê eintlik, my broeders, word kragtig in die Here en in die krag van sy sterkte. Nou daardie woordjie kragtig in die Here is juis hierdie om vir ons te sê dat die Here gee ons krag, hoor nou, om wat te doen? Om die wapenrusting aan te trek. Om dit te beklee met die wapens wat God vir ons gegee het. So nou is dit nie net die skild van geloof nie. Dis ook die beld van die waarheid. Dis ook die skoene vir die bereidheid van die evangelie. En al hierdie dinge het Paulus nodig gehad. Het Saulus nodig gehad toe hulle die evangelie gaan verkondig het. Liewe vriende, as hulle dit nie gehad het nie, sou hulle nooit staande kon bly teen die aanslag van die ou duiwel nie. Nooit die weerstand van die duiwel kon afkeer en afweer nie. Nee, met daardie skild van geloof al die vuurige pyle afgewis en met die swaard van God het hy sekerlik die waarheid in mense se harte ingesny. En dis wat die Here vir u kom gee, liewe vriende. U is in staat om die wapenrusting van God op te neem. Hoor nou, liewe vriende, ek weet daar word baie keer in ons daar verwys na die wapenrusting en dan sê hulle, trek die wapenrusting aan en doen al hierdie dinge en dan sê hulle dit soms vir ongeredde mense. Hulle kan nie. Jy is nie 'n deel van God se army nie. Jy kan nie. En dan word dit baie keer gesê, liewe vriende, vir vleeslike kinders van die Here, jammer, jy kan nie. Want die oomblik wat jy onder andere die beld van die waarheid aantrek, is daar 'n probleem. Daar's 'n botsing in jou binneste. Want 'n vleeslike kind van die Here is nie mooi in die waarheid nie. Daar's 'n probleem. Die oomblik wat jy die swaard wat die woord van God is opneem, liewe vriende, gaan dit in jou eie hart sny voordat dit in enige iemand anders hart gaan sny. Daar's 'n probleem. 'n Vleeslike kind van die Here kan dit nie aantrek nie. 'n Vleeslike kind van die Here, liewe vriende, kan nie die skoene met die bereidheid vir die evangelie aantrek nie. Hy kan dit nie aantrek nie. Want al het hy die skoene aan, liewe vriende, is daar nie 'n bereidheid in die hart nie. Die voete mag sê, die brein mag sê ons moet dit doen, maar die hart is nie daarop gerig om dit te doen nie. 'n Vleeslike kind van God kan dit nie doen nie. Maar iemand wat gereinig en vervul is met die Heilige Gees, wie se hart algeheel aan God oorgegee is en toegewy is, liewe vriende, hulle word bekragtig deur die Here om die wapenrusting aan te trek. Hulle word bekragtig. Nou is dit wat ons sekerlik vir die Here moet sê, Here, ons het dit nodig om dit so te doen. Kind van die Here, in die lig van wat ek nou gesê het, kan ek vir u vra, het jy die wapenrusting van God aan? Wat is dit wat ons moet sê, liewe vriende, as u sou hoor dat ek in twyfel uitsprake maak teen die woord van die Here? As u sou sien dat ek in twyfel optree rondom die woord van die Here, wat is dit wat u vir my moet sê? Weet jy wat moet u vir my sê? Dominee, jy het nie die wapenrusting aan nie. Jy het nie die skild van geloof nie. Hoe het daai pyle verbygekom? Hoe het hulle verbygekom? Dalk nou hard, maar dit is die waarheid. En daarom kom die Here en hy bekragtig u om hierdie wapenrusting aan te kan trek dan ook. Die vierde wat ek vir u wil noem, liewe vriende, is daar in Filippense 4 vers 13, hy sê ek is tot alles in staat deur Christus wat my krag gee. Hierdie selfde Griekse woord word daar gebruik, liewe vriende, dis die Here een wat my bekragtig, dis die Here is die een wat my in staat stel. Weereens, ek dink die kern van hierdie teksvers is dalk maar die kern van die boodskap en dit is die Here gee jou krag.
Hy stel jou in staat. Jy steun nie op jouself nie. Ek steun nie op enigiets van my nie, maar absoluut op die Here. En hierdie teksvers het absoluut sekerlik daarmee te doen dat 'n kind van die Here getuie en instrument in die hand van die Here is, ongeag die omstandighede dan ook. Die 5de wat ek daarvoor wil noem, liewe vriende, is in 1 Timoteus 1:12 wat sê: "Maar ek dank hom wat my krag gegee het, Christus Jesus onze Here, dat hy my getrou geag en in die bediening gestel het. Krag om die roeping waartoe God my geroep het te vervul." En weer eens is dit hier wat Paulus dit kom sê. Hy sê, dis nie ek wat so wonderlik was, dis nie ek wat nou al hierdie dinge, is nie ek wat so slim en al hierdie dinge kon geneem, nee. Die Here, ek dank hom wat my krag gegee het. Paulus, wie is dit wat daar in Handelinge 9 net na jou redding jou so in staat gehou? Hoe het jy so aanhou bly getuig? Na almal jou so min, die Christene het jou wantrou en die ongeredde ouens het jou heeltemal wantrou en uit. Hoe is dit dat jy aangehou het? O, die Here het my krag gegee. Toe jy daar met die klippe gegooi het en jou gelos het vir dood en jy daar, hoe het jy weer aangegaan om te getuig sonder om bang te wees dat hulle jou weer gaan gooi met klippe? O, die Here het my krag gegee. En toe hulle my weer 'n keer gooi en toe hulle my in stokke slaan en toe hulle, hoe het jy aangegaan? O, die Here het my krag gegee. Kind van die Here. Dis hierin wat ons sekerlik moet wees. Waarom kan ons getrou bly? Want die Here gee ons krag. Wat maak dat u getrou bly om die Here te dien daar waar hy is, ongeag baie dinge wat gebeur? Die Here gee my krag. Dis wat die Here vir ons is, liewe vriende. Die 6de wat ek vir u wil noem, die 6de teksvers, is daar in 2 Timoteus 4 vers 17 wat sê: "Maar die Here het my bygestaan en my krag gegee, sodat deur my die prediking heeltemal volbring kan word en al die heidene dit kan hoor, en ek is uit die bek van die leeu verlos." Jette, let net op waarvoor die Here hom hier krag gegee het. Hy sê die Here het my krag gegee om te voltooi dit wat ek vir hom moes doen. En nou sê hy so, deur die prediking, dat hy die evangelie moes verkondig, en hy kon dit heeltemal gedoen het, die volle leer van God kon hy aan hulle verkondig, aan die heidene van almal, hulle wat eers niks van die Bybel geweet het nie, en hulle kon by die Here uitgekom het, en hulle kon het gehoor het, die Here het my in staat gestel, al die plekke waar hy gegaan het, die Here is die een wat my gehelp het, en dan sê hierdie wonderlike saak, ek is uit die bek van die leeu verlos, van jou duiwel. Hoe dit gebeur? Die Here het my krag gegee. Nou, ek kan bietjie seker eendag vir Dawid vra, ek weet nie of ons die vraag sal vra nie, of die Here vir ons al klaar volmaakte kennis gee soos in die hemel is nie. Ek dink dit sal seker so wees, ek weet nie, maar ek kan ook vir Dawid bietjie vra eendag, hoe was dit om 'n leeu dood te maak? Amper sê ek op 17 jaar. Sonder 'n geweer. Hoe was dit om 'n leeu dood te maak? En dan mag ons sekerlik kom, hoe was dit om Goliat dood te maak? Wel, liewe vriende, ek dink die feit van die saak bly dit. Dis nie dat Dawid so wonderlik was, dat hy die leeu doodgemaak het daar op sy eie, en toe is hy nou die geskikte kandidaat, en die Here sê toe, o jong, hierdie ouetjie het 'n leeu doodgemaak, ek dink hy kan Goliat doodmaak. Dis nie wat gebeur het nie. Die Here het hom in staat gestel om die leeu dood te maak. Die Here het hom krag gegee om dit te doen, om hom vrymoedigheid te gee, om hom sterker te maak. Want die Here het geweet, Goliat lê voor. En die Here het toe 'n beer ook gestuur, liewe vriende, en ek dink 'n beer, my mening, is maar bietjie moeiliker as 'n leeu, want die vel is so bietjie dikker. Maar hy het hom ook doodgemaak. En hy staan voor die koning, en die koning sê, jy kan nie gaan nie, en hy sê vir die koning, ek het 'n leeu en 'n beer doodgemaak, en die koning sê, okay, nou kan jy maar gaan. Jy sien, dis die Here wat hom aan gestaat gestel het om daai dinge te doen, om hom krag te gegee het. En toe weet ons nou almal het Goliat. Jy sien die oomblik as ons oor Goliat praat, dan sê ons, die Here het hom gehelp. Maar die leeu en die beer, nee, dis maar sy natuurlike talent. Nee, dis nie sy natuurlike talent nie, dis God wat hom krag gegee het. En nou in my en u lewe is daar ook dinge wat gebeur, liewe vriende, en verskoon dat ek dit nou so uitdruk, dan dink ons, dis ons natuurlike talent, of dis maar hoe dit moet wees. Dis nie net hoe dit moet wees nie. God gee u krag, en hy maak u sterker, en hy gee u meer vrymoedigheid in hom, en hy gee u meer, die Engels het 'n mooi woord, ek weet nog nie mooi om dit in Afrikaans uit te druk nie, maar ziel, iemand het baie ziel, ek weet nie sê ywer nie, dit is meer as dit, die Here gee dit,
En liewe vriende, hy het so opgetree en die Here kon ons so kon gebruik dan ook. En nou kom Paulus en hy getuig op geestelike gebied, die Here het my verlos uit die bek van die leeu. Die wonderlikheid, God verlos. Dan, liewe vriende, is daar nog 'n saak, en daar is nog 'n vers, Hebreërs 11, vers 34, wat sê, die krag van vuur uitgeblus, die skerpte van die swaard ontvlug, krag uit swakheid ontvang het, dapper gewees het in die oorlog, leers van vreemdes op die vlug gedryf het. En hier word nou gepraat oor die geloofshelde, wat hulle alles gedoen het, liewe vriende. Maar hierson het krag uit swakheid ontvang het. Jy weet, die Here het hulle krag gegee in vervolging, in beproewing, in swaar kry en selfs die dood. Het die Here hulle krag gegee. En hulle het wonderlike oorwinnings behaal. Die Here kon hulle op kragtige wyse kom gebruik. So in kort moet ons sê, liewe vriende, hierdie vers sê vir ons, maak nie saak of dit met jou sleg gaan nie, of jy onregverdig behandel word, of jy te nagekom word, en of almal teen jou is, maar jy is nog steeds reg met die Here. Maak dit nie saak wat alles hierdie dinge gebeur nie. Die Here is wat my krag gee, selfs nie tye wat ek swak is. Wie die duiwel hou nogal daarvan, om die swak plekke in ons lewe uit te byt. En hy ken hulle. En nou so baie keer ek het vanoggend gesê, mense sê, is maar swakheid nie. Liewe vriende, ons as kinders van die Here kom nie daar om te sê so swakheid nie. Ons weet, hier is 'n swak plek, ek moet oppas. Hierdie is 'n ding waarvoor ek moet waak in my lewe. En as ek nie waak vir hierdie dinge in my lewe nie, ander hoef nie so baie daaroor te waak nie, hy het 'n ander ding, wat vir my nie 'n issue is nie, maar waarom is dit 'n probleem? En wanneer dit kom dat die duiwel hierdie swakheid wil aanval, liewe vriende, wat is die rede waarom ons nie hoef toe te gee, nie hoef te val? Wat is die rede waarom ons staande kan bly en oorwinning behaal en kan ons maar sê, en die leers van vreemdes vlug en uitdryf en wegdryf, en die duiwel teestaan, liewe vriende, dat hy weggaan van ons af. Die Bybel sê ons, onderwerp julle aan God, weerstaan die duiwel, en hy sal van julle wegvlug, met al sy leer sal hy van julle wegvlug. Wat is dit wat maak, liewe vriende, selfs in daai oomblikke wat ek swak is, sê Paulus, is ek sterk. Hoekom? Want die Here gee my krag. En hulle in die Nuwe Testament het teruggekyk na 'n hele Ou Testament vol geloofshelde. En dit was vir hulle genoeg. En al daarop gesteun, God sal ons krag gee. Nou is u en ek vandag later, liewe vriende, ons kyk ook oor die hele Ou Testament, net soos hulle, maar ons kyk ook oor die hele Nuwe Testament, wat verby is. Dan moet ons mos nog soveel meer sê, God gee krag. En mag ons so op die Here kom steun dan ook. Dan die laaste wat ons vir u wil noem, liewe vriende, is daar in 2 Timoteus 2 vers 1 wat sê, jy dan my seun, wees sterk deur die genade wat in Christus Jesus is. Wees sterk, is hier dieselfde gedagte. Die Here is die een wat my bekragtig. Die Here is die een wat my in staat stel. Hy is hier die een wat hierdie werk doen. En nou wat hierdie teksvers vir ons leer, liewe vriende, is, ons moet ander vermaan, aanspoor, om sterk te wees. Ons moet dit vir hulle sê. Kind van die Here, ek gaan 'n aardse illustrasie net gebruik. En dan wil ek dit bietjie geestelik draai. Jy moet nou nie hand opsteek of reageer nie. Maar wie van u het nou dalk iemand geken wat in een of ander sport deelneem? Jou eie kind, of 'n kleinkind, of 'n vriend se kind, of iemand wat ook al, iemand wie ook al. En u toe nou gegaan, u het by daardie rugbywedstryd of nou die dames nie uitlaat nie, die netbal of die hokkie, wat dit ook al was, maar hierdie wedstryd was aan die gang. En nou sê pa vir Boetie voor die tyd, jy moet hard speel vandag. Jy beter jou tackles reg kry, jy moet hierdie doen, jy moet daai doen. En so, ek weet nou nie wat sê ou altyd vir die netbal nie. Dink vinnig en weet wat, al hierdie dingetjies, liewe vriende. Maar jong, jy moet speel, jy moet nie daar staan en ossies draai nie. Jy moet besig wees, jy moet jou beste gee. En dan speel hulle, liewe vriende, en dis lekker. As jy aan die kant staan en jy sien, maar jette, Boetie of sussie, probeer nou regtig hulle bes. Maak nie saak hoe goed die ander is nie. Hulle try. Dis lekker. Maar dit is maar baie swaar as jy al langs die kant staan en jy sien, nee, Boetie of sussie is bietjie vrekkerig. Hulle doen presies die teenoorgestelde.
En die ergste van alles is as jy weet hulle kan beter. Praat nie van iemand wat nou nie die talent of so, maar jy weet hulle kan. Hulle het die vermoë, maar hulle doen dit nie. Nou kom ons as kinders van die Here, liewe vriende, en ons is besig in die wedstryd hier voor die koms van die Here. Net nie nou vir een oomblik al gedink wat die getuies, kan ek nou maar sê in die hemel, vir ons sal uitskree en uitroep in hierdie tyd. Jy al gedink, liewe vriende, hoe hulle vir ons sal aanmoedig om nie nou op te hou nie, om nie slap te gaan lê nie. As jy bietjie seer gekry het, staan op en gaan aan, man. Speel, doen jou deel. Moenie so maklik lê nie. En wanneer ons deel doen, liewe vriende, die wonderlikheid seker, die samelike blydskap. Dis hoekom die Bybel, glo ek my hele hart, onder andere vir ons sê, daar's blydskap in die hemel oor een siel wat tot bekering kom, want dit word gesien, dit wat gedoen word, wat kinders van die Here doen. En ons moet mekaar vermaan, ons moet mekaar aanmoedig om sterk te wees in die Here. Mekaar vermaan, aanmoedig, wees sterk in die Here, kinders van God. En een van die maniere wat die skrif vir ons sê, hoe ons mekaar vermaan en aanmoedig om sterk te wees aan die Here is, hy kom. Bemoedig mekaar dan met hierdie woorde. Wat is dit? Dat die Here Jesus kom. En mag ons dit vanaand doen. En mag jy vanaand op 'n plek kom om te sê, Here, ek wil opnuut die krag wat U vir my gee, kom neem. Here, U kom om en rus my toe. Ek het nie eens nodig so seer om dit van die Here af te bid nie, liewe vriende, die Here gee dit. Natuurlik kan ons dit bid van die Here ook, maar die Here gee dit. Die Here weet van die aanslag. U sien, daar's kere wat ons gaan bid, dit spesifiek van die Here afbid, dat ek meer toegerus kan word met meer krag vir die Here. En daar's ander kere, liewe vriende, wat ons dit nie gaan bid nie, want ek is nie bewus van die aanval van die duiwel wat kom nie. Maar dit beteken nie God weet nie. Die Here weet en hy sal my toerus. En dis hoekom die Here op sekere dinge, sekere tye, dinge laat gebeur. Dis hoekom die Here toelaat dat jy daar in die binnekamer en daar waar niemand is nie, maak dat jy die leeu verslaan. In staat stel om die beer te verslaan. Dis waarom die Here daar, op tye wat jy alleen is, die skrif vir jou oopmaak en oopbreek, en die Here maak dit lewend in jou hart, want die Here weet, ek maak jou nou sterk vir Goliat. En kom ons wees gou eerlik met mekaar, liewe vriende, toe Dawid daar by Goliat opgedaag het, was daar vir een oomblik enige iets, wat ons uit die skrif uit sien, dat daar by Dawid 'n twyfel was, oor wat hy moes doen, of dat hy bang was. As ek het lees, was hy glad nie bang nie, hy was so kwaad oor hierdie onbesnede Filistyn, die Here so uitdaag. Wie is hy om God uit te daag? Hy moet 'n les geleer word. En hy het in die krag van die Here opgetree. Gideon, liewe vriende, toe hy in die krag van die Here moes gaan, daar was geweldige aanslag ook, en hy het tog die afgode vernietig, hy het dit vernietig. En wat het die Here gedoen? Die Here het nog steeds oorwinning gegee. Al het sy eie mense teen hom gedraai. En dan die Here Gideon se pa staan op en hy sê, hoekom wil julle vir Baal veg? Laat hy vir homself veg. My eie woorde. As die Here vir hierdie man hier in julle oë niks is nie, krag gee om op te tree, dan kan hy mos vir julle ook krag gee om op te tree. Liewe vriende, kom ons vertrou die Here opnuut. Kom ons staan opnuut in hierdie saak en sê, Here, dankie dat U ons in staat stel. En U moet vir geen oomblik dat die duiwel U uitsluit by hierdie saak nie. As jy die Here vertrou het om die siel te red, die Here het die Here gesoek vir 'n rein hart, aan die vervulling met die Heilige Gees, kind van God, jy moet sekerlik bewus word en gereed wees en dit ervaar en ondervind, God gee my meer krag. Petrus hulle dit ervaar, Paulus hulle, al die kinders van die Here, en soos die dinge gebeur, God gee my meer krag. En dank die Here, sy krag is altyd meer as wat ook al om my aangaan. Ek wil afsluit deur dit so te sê, liewe vriende, dis nie altyd lekker as jy ewe skielik in koue water val nie. Wel, vir my is dit nie. Maar as ek nou in die koue water val, liewe vriende,
dan gaan ek nog nie maar net slap lê en dat ek nou maar in hierdie koue water sink en daar doodgaan nie. Jy begin te swem. En die Here het jou die krag en die vermoë gegee om bo die water te kan wees. En jy kan swem. En jy kom weer op die boot as jy nou van die boot afgeval het, jy kom weer daarop. Jy is nou koud en nat, liewe vriende, maar jy het nie dood gegaan nie. Jy het daarom oorwin. Jy het die dood die keer vrygespring. Nou kinders van die Here, soms wanneer ons dinge vir die Here doen, moet ons dalk in koue water val. Maar dis juist dan wat ons ook besef, maar God het my krag gegee, die vermoë gegee om te kan oorwin. En mag die Here help, en mag jy so met hom deurgaan. Amen. Kom ons buig die hoofde. Ons dierbare Here, baie dankie dat ons hierdie woord in ons hart kan kom bære en dat U dit soveel keer in die Nuwe Testament oor en oor kom bevestig. U gee krag. In elke situasie, na alle omstandighede wat U vir ons as die kinders in staat stel. En ons wil opnuut vir U kom sê, Here, ons het dit nodig, veral in die tyd waarin ons lewe, dat ons nie mislei word nie, dat ons staande sal bly, dat ons instrumente in die hand kan wees, ongeag die uitdagings van ons tyd, ongeag, Here, die aanslag van die duiwel op watter manier ook al. Dankie dat U ons bekragtig, dat U ons in staat stel. En dankie dat ons dit mag ervaar in ons lewe, en mag ons teenoor mekaar getuig, hoe U ons in staat stel en waartoe U ons help. En ons bring aan U die eer en die lof van ons harte. Amen. Liewe vriende, kom ons gaan die lied saam sing, soos wat dit daar op die bord dan ook is. Precious Lord, take my hand, lead Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God, die teeropsoekende gemeenskap van die Heilige Gees, wees en bly met u elkeen. Amen.